Gut, ons kyk na die verbruiksfunksie. C is gelyk aan autonome C plus die grensverbruiksneiging is deelbare inkome. Nou die waarde van die grensverbruiksneiging word gegee as 0.9. So ons kan dit daar insit. En nou sê ons goed, wat gebeur met verbruiksbesteding as besteedbare inkome toeneem met 100? En dan sien ons 'n toename van 100 hier lei dan tot 'n toename van 90, dit is 0.9 maal 100 in die verbruiksbesteding. Dieselfde nou, kyk ons na die besparingsfunksie waar S is gelyk aan minus autonome verbruik plus die grens besparingsgeneigtheid maal die besteedbare inkome. Nou die data wat ons het is dat die besparingsgeneigtheid is gelyk aan 0.1, dis 10% van inkome. En dan sê ons goed, wat gebeur as besteedbare inkome met 100 toeneem? Wel, dan kry ons dat besparings gaan toeneem met 10. Met ander woorde, 'n 100 toename in inkome lei tot 'n toename van 90 in verbruiksbesteding en ook tot 'n toename van 10 in die besparings in die ekonomie.